Watter een van die volgende kragte werk altyd loodreg in op die oppervlak waarop 'n liggaam geplaas is? A. Normaalkrag. B. Wrywingskrag. C. Gravitasiekrag of D. Spanningskrag. Die korrekte antwoord A. Normaalkrag. Dink aan 'n blok wat op 'n tafel rus. As gevolg van gravitasiekrag word die boek afwaarts getrek, maar die tafel druk terug en daardie terugdrukkrag is die normaalkrag. Nou wat is ons ander opsies? Wrywingskrag. Wrywingskrag is parallel aan die oppervlak, teen die bewegingsrigting in. Gravitasiekrag, soos ook hier aangedui, trek alles na die middel van die aarde, ongeag die rigting van die oppervlak. En spanningskrag is in toue en dit werk in die rigting waarin die tou getrek word, wat nie noodwendig loodreg is nie.